vandag my video nummer 2 doen. En ek gaan iets doen wat ek nog glad nie gedoen het van tevore nie. So, ons gaan kyk hoe dit uitwerk. Ek het gazillion van hierdie enamel bakkies wat ek in my stalletjie gebruik. En ek het gedink om hulle een bietjie te ver, want ek soek hulle wit. En ek kon nie wit gekry het destijds nie. Ek kon net hierdie groen gekry het en geel. So ek wil deurknop opsit en hulle wit verf en dan wil ek een van hierdie redesign transfers opsit. En ek weet nie wat mense dit noem nie, asseblief as julle weet wat dit noem, laat weet my. Maar ek wil een van die domes maak wat mense bo oor kos sit. So dit is wat ek vandag gaan doen. So voordat ek enigszins iets begin, gaan ek eers my gaatjies deurboor. En ek moet die middelpunt kry en ek kan nie meer om my lewe te red nie. So wat ek gaan doen is, ek gaan die onderkant kruis op een stukkie papier met een pen. Ek gaan hom in die helfte vouw. En weer in die helfte vouw. En dan gaan ek net een klein stukkie van die punt afsny. En dit gebruik ek dan. Ek het te veel koffie gedrink. Dan gaan ek hom net so min of meer. Hy is een bietjie groter, maar dan gaan ek kyk dat hy mooi gelyk oorhang op al die plekke. En my kalkie pen weer vat. En een merkie maak waar ek gaan boor. En ek gaan dit nou met al drie my bakkies doen. Net gaan ek my doorvat, ek het 4 mm boorpunt hier op, dit is een staal boorpunt, ek het nie een groter een nie, so ek hoop het werk, want my skroewe wat ek gaan gebruik is 6 mm, so ek gaan al boekie sikkel, maar met lockdown moet ek my compromise. En die boorkant gly rond. Ek skat as mens eerder masking tape oorplak, dan sal hy nie so rond gly nie. Maar, it's done. So dan gaan ek nou kyk of hierdie ookie. Ek kom mooi weer. Ok, so die skroe wat ek gebruik, hulle is klein, want die wat saam met die deurknop kom, is te lang, want hulle moet nog deur die deur kom. So ek gaan hierdie klein skroefies gebruik. Julle hoef dit te gebruik nie, maar dis wat ek het, so ek gaan die gebruik. Dit is 6x16, skal jy al sien, 6x16 skroefies. Jy gaan deurdruk, en ek gaan nou my deurknop vastsit, want ek wil julle story vaar. Kan nou begin vaar. Ek moet ook net sê, hierdie goeikies het nie op die deurknop gekom nie. Dit is die soos amper resin embellishments wat mens kry. Ek het gisterand vastgeplak en ek het vergeet om die gom te kry wat ek gewoonlik gebruik. Ek gebruik gewoonlik sommer Conus adhesive silicone, maar ek het sommer hierdie plastiek verskoene gebruik en ek het probeer afbreek. Dit wil nie afbreek nie, so dit gaan stiek. En die deurknoppe is gewone porselein deurknoppe wat jy ook by Galmar kan koop, die typies. So ek gaan namelijk een vaak en ek gaan Daisy White van Granny Bee gebruik. En as jy metaal of glas vaar, val hulle altyd werk half die selfde,
jy wil nie dik laag verf nie, want as jy dik laag verf, gaan dit marke maak. So jy gaan nie baie verf opsit nie, en jy gaan hom lekker versprei, want hy gaan omtrent 3 laag vat. So ek gaan gauw my laag doen, en dan my eerste laag doen aan die binnen en buitenkant en op die knop, en dan sal ek vir julle wys met die tweede laag. Die laagje is nou droog, ek gaan nou die tweede laagje opzet. En wanneer jy die tweede laagje doen op glas en staal, moet nie die hele tyd op diezelfde plek oorverf nie, want jy kan die eerste laag afwryf. Ek het gesien, dit is gewoonlik net met die eerste laag, die tweede laag so, na die derde laag is het ok. So ek gaan baie dun gaan, dat ek nie hoef verf te versprei nie. Reg vir die derde laag en hopelik die finale laag. As ek klaar is vir die derde laag, sal ek kyk of ek nog 'n laagie nodig het. Ok, so ek het hulle al drie nou klaar geverf. Ek het na die derde laag het ek maar 'n vierde laag opgesit. Ek het al agtergekom met wit verf, maak nie saak wat se verf het is nie. Ek kort maar altyd meer laag as ander klere om hom mooi solied te kry. Weet jy hoekom nie? Ek haat dit. Maar dis niks met chalk paint uit te waai nie, ek voel dis net te wit verf dan. So, gewoonlik met chalk paint, as jy iets geverf het en jy wil hom te stress of a glaze of iets opsit, moet jy hom laat staan vir 24 tot 72 uur. Ek gaan dit nie doen nie. Ek is te ongeduldig, wat ek gebruik is my heat gun en ek zap hom net 'n bietjie dat hy mooi droog is. As jy so iets het of jy scrapbooking heat gun, wees het versigtig, dit is metaal, hy kan jou brand en ek het al velle afgetrek met hierdie ding, so jy wil nie in lockdown moet hospitaal toe gaan nie, so wees versigtig. So ek gaan nou net hulle een bietjie gladder maak, want daar is maar, maak nie saak hoe wat so goeie verf wil jy is hier, daar sal een bietjie verfkwas merke wees. So ek gaan staalwol vat, hierdie fijn staalwol, en ek gaan het net een bietjie lichte, bietjie gladder maak. Wanneer hy reg is, jy het gesien, hy begin bietjie blink, dan weet jy, ok, hy is al reg, en jy wil nie hard druk dat jy die verf van die metaal afhaal nie. Ok, so, ek geef julle wys as ek klaar is. Ok, hy is klaar, daar is nog steeds verfmerke, maar hy voel gladder, en hy lyk ook een bietjie gladder. Ek het net aan die buitenkant gedoen, so die binnenkant, hier is dit nog een bietjie nat. Okay. So ek gaan nou om my antique glaze gee en ek maak of my eie antique glaze. Ek gebruik grip seal en die kleur is emboya. Hy is baie donker, so ek wil nie te donker gaan op hierdie goedie, so wat ek gaan doen is, ek het een bietjie uitgegooi, en ek gaan hom verdun met water. En dan gaan ek hom eers aan die binnenkant toets, om te kyk hoe lyk hy, voordat ek die buiten kan doen, want ek kan altyd nog bygooi, of, jy weet, nog sealant, wat is hierdie goed, stein bygooi, of water bygooi, om die kleur te kry. Ek gaan wet wipes gebruik, as jy nie wet wipes het, kan jy gewone ou stukkie t-shirt vat of enige skoon sagte lappie vat. En jy kan, as jy wil, kan jy hom klaar maak. Ek gebruik wet wipes nou, omdat ek weet, ek wil nie een donker effect hê nie. So, ek is dankbaar vir die natheid van die wet wipe.
Jy gaan hom net 'n koud gee, jy hoef nie alles te bedek nie, want jy gaan hom maar smeer en wegvee. Soos dit. En dan gaan jy hom net vee. En ek hou van die kleur, soos wat ek 'n gedagte gehad het. Probeer so veel dat hy nie merke maak, so veel mooi in die ronde. Ja. So, dit is die kleur waarvoor ek gegaan het. Kan men sien. Ja, so ek gaan na die buitenkant doen. Nou gezap het my heatgun, hulle is nou mooi droog, en ek gaan nou van hierdie redesign transfers opsit. Hierdie een se naam is Classic Vintage Labels. Nou hier was 3 groot velle in gewees, hierdie is 'n baie lekker een. Ek het nou al van hulle gebruik, so ek gaan gauw vir julle aan die een wys, so julle kan sien hoe groot hierdie velle is. En hierdie goed is amazing, dit laat enige project net veel beter lyk. Dis groot velle. So daar was 3 van hulle in daai een. Hierdie rol het 2 gehad en ek het dit gebruik op die kas waarmee ek besig is hier agter. En jy kry instructions by dit en hulle sê jy moet allow at least 48 hours to 1 week for any new paint to properly cure before applying a transfer. Ek gaan dit nie doen en ek het ook nie gedoen met daai kas nie en ek het 'n bietjie gesukkel want hulle sê ook nêrens hierso moet jy hom eers seal en dan opsit net tot ek hom gewax en die goedjies wou nie op die wax sit nie. So hierdie is nou dit is 'n stain wat 'n sealant is, maar hy's afgewater en ek dink hy gaan daarom hier ophou. Dit voel nie waxy dat hy nie daarop sal vassit nie. So ek het nou al lekker gespeel met die goedjies. So ek het nou 'n paar ontwerpe wat ek gaan kyk wat se een hier gaan oppas en ek gaan dit so na as moontlik aan die ontwerp sny omdat dit 'n kurwe is, wil ek nie sukkel met goed wat nie mooi gaan transfer nie. So hy is lekker naby. Dan trek jy hom van sy agterpapiertjie af en hy is nogal sticky. En dan gaan jy hom nou net plaas. Ek gaan nogal plaas waar ek hom wil hê en dan wys ek vir julle. Ok, so daar. So hierso steek een bietjie op. Ek gaan heel moontlik eerst die onderste gedeelte doen en dan later daai dalk 'n bietjie patch, laat hulle reg lyk. Ons kyk maar. Gelukkig dit is 'n vintage stem, so as dit 'n bietjie gebreek lyk, ek dink dit sal ok wees. So hulle gee ook vir jou so 'n stokkie. En die stokkie gebruik jy dan nou om, hulle sê jy moet van 'n kant af begin. Dit ek nie gedoen het nie. Bly hy so agter. Awesome. As jy nou klaar gevryf het met jou mooi lig, dat as daar iewers 'n plekkie is wat jy gemis het, jy hom net weer kan vasdruk. En dan gebruik ek sommer maar my naal.
lijkt mooi. Zo, gaan ga die ander doen en dan wijs ik vir julle hoe hulle lijkt als het klaar is. Oké, dit is nou allemaal mooi klaar en ek het gedink om hulle meer soos die enamel bak laat lijkt, gaan ek een zwart streepje daaronder sit en ek gaan dit sommer doen met een gewone zwart koukie. Permanent maker, nee, hy moet nie water basis wees nie. En dan het ek net hom so getrek. Okay, is klaar. En wat ek toen ook laat terwijl ek dit gesit en doen het gedink het is, jy kan met een sponsie en een bykie zwart verf druk, laat het soos die chipmerkies lyk op gewone enamel of met die koukie squiggles maak. Ek gaan dit nie nou waag doen nie op nie, omdat ek al klaar die transfer gedoen het. Ek dink, as ek wanneer ek weer so ding doen, sal ek het dalk doen voordat ek die glaze en die transfer opsit. Sal ek probeer om bykie chipmerke in te verf. Maar vir nou los ek hom net so. En, dit ek ook nou gesit en dink, sal dit nie oulik wees as ek vir hom een voetstaanderkie maak en dan kan jy een beetje kaasies of ietsies onder het sit. So ek het gevinnig gaan 3 houtcirkels snij. As jy oulik is met die jigsaw kan jy het self snij. As jy oulik een man het kan hy vir jou snij. Hulle is net een klein beetje groter as die bakkie. En ek gaan sommer van hierdie klein mini deurknoppies op vastplak. Hulle kry jy ook by Gelmer. En ek het vergeet om vir my te gaan opstok op houtgom. So ek het 'n bietjie tekort, so ek gebruik sommer nou weer hierdie bastiek om dit op vast te sit. So die deurknoppies is amper droog, so terwyl hulle droog word, gaan ek so lank die dakselkie seal met Granny Bee se armor. En dan gaan dit 2 laag gee, omdat dit dalk in contact met kos gaan kom, sodat die vetterigheid nie deursla nie. En armor is heat resistant, so hy kan in contact kom met hitte. En wat ek ook gedink het, as hierdie sou klaar is, en ek gaan hom ook met armor seal, kan jy selfs hierdie gebruik as 'n potstaander, if needs be. En Granny Bee se verwe is eco-verwe, met ander woorde, dit is non-toxies en dit is goed vir dit. Dit is glad nie skadelik vir die omgewing nie. So, dit is awesome verf. Okay, so ek verf die basis nou met 'n Dove Grey. Ek het gedink, ek gaan dit net klein los en die rande te stres met 'n bietjie skuurpapier en dan 2 lae armor opsit. Ok, so, ek het die voetstukjies klaar gemaak. Ek het al wat ek gedoen het, ek het met een skuurpapiertjie hierdie rande gedoen en hom bo een bietjie gevang en hom 2 lae, eindelijk ek dink ek het nog net 1 laagje op, ek moet nog 'n laagje opsit. So as ek die ander laag, as ek die tweede laag armor op het, dan is hy kant en klaar. Maar ek gaan nou vir hulle wys. En ek dink ons kan een linkie opsit en dan gaan dit mooi afrond. So ek het hierdie 2, maar ek dink ek gaan stik by die kleurskema en gaan vir hierdie beige en zwart ene. Die tweede laag op die voetstuk sit, dan is hulle kant en klaar, maar ek gaan nou groet en dan sien ek julle môre weer. En ja, nog een ding wat ek wil sê, as julle soos ek die heat kan gebruik en julle maak hom droog, maak seker, wees baie versigtig, gebruik hierdie laagsetting, laat hy nie borreltjies maak nie. En ek was baie versigtig met hierdie transfer, want ek weet nie wat soek hoe het op hierdie goed gaan doen. So ek was baie, baie versigtig gewees.
So ek dink, vir die wat jy weet, ek is 'n Granny-Bee stalkist. So ek dink, ek gaan 'n paar kits by mekaar maak van hierdie oudkies om te verkoop en dan kan julle dit self by die huis doen. Dit gaan 'n beperkte hoeveelheid hê, want dit gaan aan, ek sal moet gaan kyk hoeveel van hierdie bakkies het ek en alles. So dit gaan 'n first come first serve basis wees, so die een wat eerste my kontak en die geldjies is in, sodra die lockdown verby is, stuur ek vir jou jou boksie met al jou goodies. Wat as ek vinnig dink, sal dan nou natuurlik die bakkie wees, deurknoppie, die embellishment, strikkie, die dingetjie, die transfer, en dan jou hele jou voetstukkie met jou deurknoppe en jou verfies en sealant en the works. En dan al wat ek nie sal bysit nie, sal wees is die wet wipes en verfkwas en die sulke type goed wat mens by die huis sal kan kry in die koukie pen wat jy by die huis sal hê. Maar die meeste van die goed sal ek saam met jou stuur. Maar as jy meer inligting wil hê, los my 'n comment of my Facebook page kan jy my inbox of daar 'n comment los en ek sal terugkom na jou toe. Maar ja, ek het dit baie geniet. Dit was baie lekker. Ek weet nie of ek dit moet verkoop en vir myself hou nie. En jy hoef nie net te doen wat ek gedoen het. Jy kan dit net so hou en 'n deurknop opsit of jy kan hom verf en met jou koukie squiggles opsit. Laat dit soos 'n bakkie lyk, of jy kan hom stencil of decoupage, net wat jy wil doen, kan jy doen. Ek het dit nou maar net gedoen, want ek het gedink dit gaan mooi lyk. En ek dink dit lyk mooi. So, sien julle môre met nog ietsie. Bye.